Môre almal. Weet jy net vanoggend 'n baie spesiale welkom aan my dogtertjie. Al die pad van Johannesburg af. Hulle my oeps. Julle baie welkom hierso. Ons moet net 'n bietjie spasie maak. Daar's nog 'n paar engele wat wil in. Maar ek seker hulle is nie omgee om te staan nie. Maar Jesus, kom ons sluit net die oë. O allerheiligste almagtige koning van alle konings. Jahweh, Here ons God. Vader, baie dankie dat U ons weer wakker gemaak het vanoggend. Here, dankie dat U daai brandende gevoel in ons harte aangevuur het weer vanoggend om hier in U woning bymekaar te kan kom. Vader, dankie dat U dit vir ons elkeen moontlik gemaak het en dankie vir elkeen wat U is. Vader, ook vir daardie wat aanlyn luister. Here, ek wil U vra, Vader, om nou ons gedagtes hier vas te hou. En ja, Here, laat ons die wêreld daar buite sal los en regtig, Here, hier uit sal stap, anders het ons nie ingestap het. Vader, seën die woord dat dit op vrugbare grond sal val. Ons loof U daarvoor in die grootste naam wat ons ken. Dit is Yeshua Messia. Amen. Vriende, ja, welkom. By nog 'n dag, nog 'n oggend dat ons weer geseënd is om weer iets uit Vader se woorde te kan leer. Ek weet nie of julle almal net seker laasweek se boodskap gelees of geluister, waar ek bietjie met ons deel oor gebed. Jy weet, ons gebed is ons kommunikasie met ons almagtige Vader. Hoe anders gaan jy, ek het ons die voorbeeld gestel, hoe anders gaan jy jou lewensmaat beter leer ken as jy met hom praat nie. Ek meen, jy kan mos nie net stil bly, jy kan nie jou gedagtes lees nie, ook anders te om. So, dit is ons belangrik om te praat. Dit is ook om het so belangrik is om te bid. Ek het ook met ons gedeel daardie verhaaltjie van die seentjie wat die saadjie geplant het, wat in die aand gaan bid het, laat Jesus net vir hom volgende oggend daai saadjie sal laat opkom en opskyn, oplig, maar sy pa het hom gehoor bid
En sy pa het gedink, maar hoorie sy seun, jy sit die potmis, dit reën dan nie eers. Hoe gaan daai saadjie groei? Maar weet julle, daai klein seentjie was 'n voorbeeld vir sy pa en ek dink hy was 'n voorbeeld vir ons elke ene gewees. Daai klein seentjie het nie gaan bid nie. Hy seentjie het in geloof na Jesus toe gegaan. Jy sien, dit is waar die groot verskil is. Geloof. En hy het geglo dat Jesus dit vir hom kan doen. Dit is hoekom Jesus, God sê, dit is so belangrik, om hom in geloof en waarheid te aanbid. En die seentjie het dit gedoen, het geglo. En wraggies waar, sonder reën, het die klein seentjie volgende oggend was wakker geword en hy's daar uit sy bed uit. Ek dink hy sou die 100 meter in 5 sekondes kon gehardloop het. Soos wat hy daaraan gehardloop het waar hy saadjie geplant het en weet hulle wraggies waar, het daar 'n groen stukkie uit die grond uitgekom. Sonder reën. Dat sy pa ewen verbaas gestaan het. Sien net so 'n klein seentjie hoe hy ewen 'n groot man se hart kan draai en hom te laat glo. Sien wat doen gebed. Maar soos ek sê, gebed gaan hand aan hand met geloof. Ek het laasweek vir ons 'n bietjie gedeel oor die hoofpunte van die kommunikasie met ons almagtige Vader. So vandag wil ek verder gaan met ons deel oor die verskillende soorte gebede. Ek dink daar's about 5-6 verskillende gebede hoe ons tot God kan nader. En weet julle, dit is so amazing wat ons almagtige God vir ons daardie kommunikasie met hom gegee het. Dink net daaraan, hoeveel van ons kan nou jou foon optel en die vir Trump bel? Hoeveel van ons kan vir Trump bel? Nie een nie. Jy gaan Trump regtig vir ons wil bel? Dit nie is ons nommer nie. Ons belangrik vir Trump, hy weet nie wie hy is nie. God is hoeveel groter as Trump. En hy het 'n oop lyn. My, vir jou. Hoe kry dit dit nie? En hy ken ons op ons name. Hoe kry dit dit nie? En ja, weet julle, al wat hy vra is, kom na my toe. Kom na my toe, praat met my. Bid man, kom gesels, kom ons, as daar 'n probleempie is, kom ons sorteer dit uit. Kom ons gesels, ons sit dit nou agter ons en ons gaan vorentoe. Dit is God. Is dit nie liefde nie? En daai is mos liefde. Nou wil ek deel met ons. Jy weet, ek het altyd gesê mos, gebed is nie mos net jy gaan na God toe met jou lang inkopieslys. Dit is nie hoe God werk nie. Daar's maniere hoe om God te aanbid. Ek weet as ons seer het. Ja, as ek Satan mos aan jou deur kom klop en jy sit met daai bekommernis. Of jy sit met daai worry, of hoorie daai een het my nou te nagekom. Of Jesus, wat as dit gaan gebeur? Dit en daai. Dit is alles hoe die Satan weer aan jou deur kom klop. By jy my? Maar weet julle, dan kom God en dan sê hy vir ons, ek het vir julle uitweg. Ek het dit reeds vir julle gegee. Maar julle, hoekom wil julle dit nie glo nie? Hoekom wil julle dit nie doen nie? Ek meen, soos ek laas ook gesê het oor ons Bybel lees, dit is ons God se liefdesbrief aan jou. Hoe weet jy wat God van jou dink as jy dit nie gaan lees nie? Hoe weet jy wat God vir jou wil sê as jy dit nie wil gaan lees nie? Dis net soos gebed. Om met God te kan praat. Ons kyk na die eerste ene. Is lofprysing en aanbidding. As jy moet na Vader toe gaan, ek meen, Vader is die groot almagtige. Hy is die skepper van alles, skepper van jou. Wil jy hom nie loof en prys nie? Kyk vir onsself as ons kinders was en toe ons nog kinders is, aan die 2 kindertjies wat hier sit. As jou pa of jou ma mos nou iets goeds doen vir jou of iets. Jy gaan jy mos na skool toe gaan, jy gaan by jou maatjies mos preek oor al iets. My pa dit, my ma dit, jy gaan so bly wees daaroor. Jy gaan mos jou ouers opleef nog. Net soos wat ons ook toe ons nog kinders was. Ons het presies dieselfde gedoen. My pa het vir my ma het vir my daai mooiste tog gekoop. My hokkiestokkie met hom sien. Ons het dit gedoen. Hoeveel te meer is God nie ons lof waardig nie. Jy sien, soos ek sê, ons wil altyd na God toe net gaan met 'n inkopieslys, maar ek dink dit maak nogal God se hart seer. Want weet jy, God is waardig om geprys te word. Vir jou om elke oggend net wakker te word. Jy het deur die nag gekom, jy's veilig. Of jy gaan koffie maak. Al die goed wat jy van selfsprekend aanneem. Jy kan dit doen. Dit is nie net daar nie. Wie het gewerk daaraan? God het ons gesien dat jy dit het. God het reeds voorsien. Is dit nie goed genoeg om hom te loof en te prys en dankie te sê nie? En ja, natuurlik kan ons aan Vader toe gaan vra. Dit is hoekom hy ook vir ons gesê 'n smeekgebed.
om hom te nader. Jy hoef hom nie net te nader vir goed wat jy elke dag nodig het, want Vader weet wat jy nodig het, maar ook so gesê, God wil graag hê jy moet hom vra, moet nie verkeerd verstaan nie, maar ek dink net, ons moet ons prioriteite so stel, om regtig God eers te loof en te eer, en om te prys vir wie en wat hy is. Dan kan ons na hom toe gaan om ons sondes vir ons te vergewe, en dan natuurlik, soos wat jy met 'n ouer praat, gesels met God oor wat is jou begeertes, jou behoeftes. God weet wat ons behoeftes is, nog voordat ons gevra het, maar weet julle, God wil dit hoor. God nooi ons om met hom te praat. Ons lees in Filippense 4:6, moet oor niks bekommerd wees nie, maar maak alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. Alles, nie net hierdie enetjie of daai dingetjie nie, alles. Sê vir hom dankie vir alles, smeek hom vir alles, en ja, dankie Here, dankie. Jy sien, dit wys dat God wil hê, ons moet met alles na hom toe kom. En weet julle, ons moet eintlik alles na hom toe kom, want weet julle, ons moet hom in waarheid ook aanbid. En as jy probeer in jou hart of in jou gedagtes, probeer jy mos nou vir God sê, hoorie so maar, jy weet nie van dit nie, so ek gaan dit eenkant los, ek gaan dit nie vandag vir iets sê nie. Hallo, God sien dwars deur jou. Kom jy dit vir God wegsteek? Want as jy dit mos nou probeer wegsteek, gaan mos nou nie regtig in waarheid na hom toe nie. Jy probeer mos nou iets van hom weerhou, wat hy reeds weet. Ek het dit agtergekom, weet jy, en ek het so skaam gevoel daaroor, dis Chris, dit was lekker stupid. God weet klaar alles, hoe kan jy nie vir hom alles vertel nie? Gaan na hom toe, en hy sal jou vergewe. Jy sien, ons mag, soos ek nou gesê het, ons mag ons behoeftes na hom toe bring. Ek weet nie of julle almal bekend is met Hanna se gebed nie. Hanna was mos kindloos vir lank. Ons lees dit in 1 Samuel 1:10. Julle kan regtig gaan lees van Hanna. Sy begeerte om 'n kind te hê. En Hanna het nie opgegee nie. Hanna het met dit gegaan na die Here toe, en hy het sy bly vra. En God het op sy tyd, onthou net, op sy tyd, het hy aan haar gegee wat sy wou gehad het. Sien, en dan is dit belangrik nie net om selfsugtig te wees nie. Ons moet intree vir ander. Ons moet voorbidders wees. Ons moet ander mense ook aan God dra, na God toe dra. Ons familie, ons vriende, ons kerk, die minderbevoorregtes, die ou mense. Ja, daar is so baie wat ons ook na God toe kan bring, en vir hulle te kan bid. Ons lees die grootste voorbidder wat daar was, as ons Here Jesus Christus. Ek meen, hy het nie net vir sy disippels nie, maar hy het selfs vir ons gebid. In Johannes 17:9 staan daar geskrywe hoe hy sy disippels, maar terwyl ook vir ons aan Vader opdra, om ons te beskerm, om ons te lei, om by ons te wees. Ek meen, as Jesus dit gedoen het, God se seun, hoeveel te meer moet ons dit nie doen nie? Sien, hy het gebid vir die gelowiges wat in die toekoms gaan kom. En weet julle, Jesus het geweet wat gebeur. Jesus het geweet wat vir ons voor, en hy het al reeds dit vir ons gaan opdra aan sy Vader. Dit wys jou net hoe belangrik is dit om mense na die koninkryk toe van God te lei. Ek meen, ons lees ook even in die Ou Testament hoe Abraham vir Lot gebid het. Onthou julle Sodom en Gomorra, toe God vir Abraham gesê het, hoorie so, maar ek gaan die plek vernietig. Toe vra Abraham vir hom, hoorie so, as daar, julle weet ons hoe het hy nou afgekom, hoor, as daar 50 gelowiges, sal hy dan die plek red? Ja, dan sal ek hom red. Sê, okay, maar as daar 40 is, ja, dan sal ek hom red. Okay, as daar 10 is, dan is dit minder. Toe sê God, maar as daar 5 is, sal ek die plek red. En daar was nie eers 5 gelowiges nie. Was net Lot. Ons weet nie of sy vrou gelowig was nie, en sy kinders, wat in hy stad was. Maar, toe sê God, okay, moet nie worry nie, ek sal hulle uitkry. Toe het hy ons engele gestuur om hulle eers uit te gaan haal, en toe het hy eers die stad vernietig. Maar jy sien, selfs daar, wys dit hoe belangrik is familie. Dit is so, jy kan sien as jou familielid of jou vriend even, as hulle mos nou in gevaar is, hulle speel mos nou daar op die noodlotse stoepie. Jy kan sien hulle wil nie luister. Hulle hoor nie, hulle luister vir jou nie. Weet jy, hulle kan bid, want God luister. God luister, en God sal. Dit is presies wat Lot gedoen het. Ek glo nie, Lot het regtig besef in wat sy toestand hy lewe, totdat amper te laat was. En natuurlik, dan,
soos ek nou vir julle gesê het, ons kan niks van God af wegsteek nie. 'n Gebed van belydenis om vergifnis te vra. God sien alles. Julle hoef nie regtig alles, jy hoef glad nie alles aan 'n mens oor te dra nie. Want wat kan 'n mens weet? 'n Mens kan saam met jou bid vir vergifnis, ja. Maar ek dink ons is almal al so seer gemaak dat jy mense vertrou het en dan gaan jy na daai mense toe, daai persone toe en hoorie so, jy's ek het dit en dit gedoen en ek sukkel met daai en die. Jy hoor oor om by die koerant te volg. Jy's mos nou seer gemaak. Jy's dan verloor jy daai vertroue in daai mens. Want natuurlik het die vyand aan daai deur ook kom klop. Maar weet jy, ons liewe Here, ons God, ons Vader, doen dit nie. Hy doen dit nie. Ons is sag tussen jou en hom. Ek sê altyd, weet julle, dit is vir my so lekker om sag te bid. Want dan kan die duiwel nie hoor hoe skinder ek vir hom. Ja. Julle sien, God vra ons moet ons sondes bely. Al ons sondes, nie net 'n bietjie, alles. So ek sê, God sien alles. Ons lees in Johannes 1 vers 9. As ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons sondes te vergewe en ons van alle ongeregtighede te reinig. Alle. Jy sien, as jy nie alles vir God vat nie, kan hy jou nie reinig van alles nie. As jy net 'n bietjie na hom toe vat, gaan hy jou net 'n bietjie reinig voor. Jy moet alles na hom toe vat. En weet jy, hy staan nie daar met 'n beld soos ons ouers gewoonlik nie. Wag tot jy jou voete by daai deur insit en dan is dit eers lawaai op die boude voordat jy bordkos kry. Nee, God staan nie so en wag om jou te slaan nie. Hy wil jou vergewe. Onthou, God is liefde. God het nie liefde nie. God is liefde. Dit is sy volmaaktheid. En hy, weet jy, hy staan gereed om te vergewe. Hy staan regtig daar en hy sê, kom na my toe man. Soos ek nou gesê het, kom ons hanteer hierdie saak. Kom ons kry dit uit, afgerig, buite agter ons, klaar, boef. En weet jy, as God sondes vergewe, hy vat dit weg ook. En hy gaan gooi dit in die diepste see. En hy sit 'n bordjie daarop, no fishing. Dis hoe God ons sondes vergewe. Dis nie, en dit is ook regtig die waarheid. Ek weet nie van julle nie, maar ek dink dit het al met seker met almal gebeur. Ek weet met my verseker al. Maar lekker stout gewees. Maar nou ja, as jy aangejaag het en jy weet hier kom dinge. Want jy het aangejaag. En dan weet julle dan koester jy mos nou die hele tyd daardie ding in jou hart, in jou gedagtes. Hierdie leiding gaan jou pla, hy gaan vir jou pla, hy gaan jou opeet, hy gaan jou slaaplose nagte gee, hy gaan jou nagmerries gee, hy gaan jou eetlus wegvat. Hy gaan jou dalk as jy nou heavy uit groot word, dan gaan hy jou laat drink, laat uitbly, jou begin dwelms laat gebruik, net om te vergeet van daardie ding wat jy aangejaag het. Okay, ek gaan nou ultimate, né? Dis nie hoe ek was nie, maar ek sê maar net, dis hoe duiwel jou nou vat. Net omdat jy skaam is oor wat jy gedoen het, jy kan jouself nie vergewe nie, en jy het dalk iemand seer gemaak, wat jy nie wou seer maak nie, en dit pla jou. Dit pla jou. Dis hoekom ek sê, as jy gaan vra jou vergifnis. Soos ek sê, jy vat alles na die Here toe, dan bring dit ons herstel. Dan is dit iets dan, soos wat Jesus aan daardie kruis gesê het, dit is gedoen, dit is klaar, dit is volbring. Dit is hoe God daai sonde vergewe, hy vat dit weg. Dan kan jy mos nou begin genees, dan kan jy weer begin eet, jy kan weer begin lekker slaap, jy kan weer begin lag, jy kan weer vrede en die vreugde van die lewe ervaar. Dit is wat gebed bring. Ons lees mos in Jakobus 5 vers 16, bely julle sondes teenoor mekaar en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. Die gebed van 'n regverdige het groot krag en 'n kragtige uitwerking. Daai het ook my nogal tussen die oë geslaan, toe God se woord nou vir my gesê het, want die gebed van 'n regverdige het groot krag en 'n kragtige uitwerking. Dat ek nou so dink, sjoe, Here, hoe sit ek daai pot dalk mis? Toe gaan kyk ek 'n bietjie. Wat bedoel God met die definisie van 'n regverdige? As ons moet kyk, of ons moet dink, wat sal ons aanskou as regverdige? Wie sal ons sien as regverdig? Ek sal sê, ek kan net vir Jesus sien as regverdig. Ons mense kan regtig so wees, want ons is mos maar nog in ons sondige natuur. Maar weet jy, ek het 'n paar riglyne gekry, wat ons dalk ons oë kan oopmaak, en dalk daarna kan streef, en dan weet julle hoe merkwaardig, God gaan jou gebede verhoor elke een.
Natuurlik moet ons nooit vergeet nie. God gee sy Heilige Gees ook nie. Want as ons nie weet wat om te bid nie, dan bid die Gees vir ons. Hy gemaak ons woorde aanvaarbaar vir Vader. Weet jy hoe amazing is God? God is liefde. Hy gee sy seun vir ons dat ons kan bid. En dan stuur hy nog 'n Heilige Gees om ons te help bid. So what do we need to do? Fall on your knees and pray. Easy as that. Maar die definisie van 'n regverdige. 'n Regverdige is iemand wat regverdig wandel. Dit beteken hy of sy leef volgens God se wil. Wat ek weet vir ons almal soms moeilik is, want ons het 'n vyand wat ons dit wil weerhou doen, want hy wil nie alleen gaan brand nie, hy wil soveel moontlik saam met hom vat. En hy doen wat reg is, en is opreg in woord en dade, so sy ja, sy nee. Jy sien in die Bybel is 'n regverdige iemand wat deur geloof in God geregverdig is, en daagliks daarna streef om geregverdig en heilig te lewe. Sien julle, daagliks. Nie, jy het nou een keer gekry en dat is dat nie. Hoekom sê dit daagliks? Want die sigting val jou daagliks aan. So jy moet dit daagliks gaan doen. Jy moet daagliks na die Here toe gaan. En weet julle, geregverdig deur geloof. Ons lees dit in Romeine 5 vers 1 staan daar. Omdat ons dan uit die geloof geregverdig is, het ons vrede by God deur ons Here Jesus Christus. Sien julle weer vriende, daar kom geloof weer in. Dus dit beteken, 'n mens word nie geregverdig uit ons eie werkies nie, nee, maar deur geloof in Jesus Christus. Deur wat hy vir ons gedoen het. Is jy geregverdig? As jy daarin glo, is jy geregverdig. Jy sien, en dit gaan ook 'n lewe van gehoorsaamheid is om God se wil te doen. Ons lees dit in Spreuke 12 vers 28. En die pad van geregtigheid is die lewe. En die pad daarvan lei nie tot die dood nie. Jy sien, 'n regverdige leef volgens God se morele standaarde en sy woorde. Nou vriende, hierso kan ons dalk nou onsself sien, of is ons regtig regverdig? En weet julle, daar waar ek dink ons kort kom, kan ons regtig vir Jesus vra, Here versterk ons asseblief, want ons sukkel hiermee. En soos ek gelees het, ons kom ons nou na God toe gaan in gebed, en ons kan hom gaan vra. Die Vader sal vir ons gee, want ons vra in geloof. Die kenmerke van 'n regverdige persoon. Hy vrees die Here. Wag maar, daai gesang het gou klaar gaan daar. Nou, hoe vrees jy die Here? Ons gaan dit lees julle gaan dit lees in Spreuke 14 vers 2, maar ek kan vir julle sê, hoe vrees 'n mens die Here? Jy vrees om sonde te doen. Jy wil nie op 'n verkeerde pad loop nie. Jy hou by God se woord. Jy dwaal nie af nie. Jy haat sonde. Dan vrees jy God. Doen reg teenoor sy naaste. As jy jou naaste iets beloof het, gaan doen dit. Jy besteel hom nie, jy roof nie van hom nie. Doen reg. Staan vas in jou geloof. En dit is, ek dink daar is dit die plek waar die Satan so like om aan te gaan met ons, nee. As hy net 'n bietjie van jou geloof kan steel, net 'n bietjie, dan het hy jou. Maar die woord sê, staan vas. En leef 'n lewe van geregtigheid en waarheid. As jy, soos ek nou gesê het, jou ja met jou ja wees en jou nee. Om dit kort saam te vat, 'n regverdig is nie iemand wat goed lyk aan die buitekant nie, maar iemand wat sy hart met God in lyn is. Hy is deur genade geregverdig. Wandel in geloof is stel 'n voorbeeld van God se geregtigheid in die wêreld. Dit is 'n geregverdige. So as ons so na God toe gaan, wees verseker, elke keer sal jou gebede verhoor word. Dit is in God se wil is, want jy leef ons nou in God se wil, en dit sê dit so. Dus dan is daar, ek het ons gehad oor belydenis, oor ons sondes gepraat, en dan danksegging. Ek dink dit is een van die belangrikste, ook een van die belangrikes, danksegging. Ek meen, hoeveel keer gaan sê ons regtig vir God dankie, in plaas van om met ons inkopielys te gaan, sê ons vir hom dankie, net vir die klein ding, dankie vir die koppie tee, dankie vir hierdie snytjie brood, dankie vir die botter in my yskas, net vir die klein dingetjies, hoeveel keer sê ons regtig vir hom net dankie, as om vir hom te vra, ag Vader, help my asseblief tog net om by die werk te kom, Here maak my betyds wakker, Here die en daai.
voorsien, hoekom nie net dankie sê nie? Ek dink, dit maak eintlik vader se hart ook so seer. Ek dink ons as ouers ook, ek meen as jou kind die hele tyd net na jou toe kom en hy sê, pa, ek wil hê. Ja, jy gaan nader en sê, regtig? Nee man, ek wil hê. Hoe moet God voel? Ons kom net altyd, Here, ons wil hê. Gee, Here, gee. Ons sê nie dankie nie. Maak ons nie sy hart seer nie. Nog iets om oor te dink nie. Ons lees in 1 Tessalonisense 5 vers 18. Wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. Wees in alles dankbaar. Ons weet ons van daardie 10 melaatses wat Jesus genees het in Lukas 17. Hy 10 genees, net een het omgedraai en vir hom gaan sê dankie. Jesus het nog gevra, hoorie, maar was daar nie 10 van julle hartseer hè? As die God ons nou iets goed gedoen het, hoe kom jy nie vir hom dankie sê? En weet jy kan die hele dag omloop en prys. Jy kan vir hom die hele dag dankie sê. Die hele dag. Ek meen, ons wat op die pad is, hoeveel ongelukke was jy, dit was haarbreedte was, of jy was daarin gewees, hoeveel was daar nie? Het jy Here, dankie, of het jy daai ou voor jou flip en karra, jy moet kyk waar jy ry, of iets, pas net, Here, dankie. Party oggende, ek weet van julle nie, maar ek haat dit om laat te wees, ek haat dit verpes het. Maar soms kom dit, is byt jy jou weer, uit jou hande uit, en jy is laat, 5-10 minute laat, en weet jy is nou half boos, maar aanvaar dit nou maar, en soos wat jy jou eie paadjie, wat jy elke dag werk toe of skool toe, of whatever ry, as jy daar verby kom, is daar 'n massiewe ongeluk. As jy daai 5 minute vroeër gery het, was jy daai ongeluk. Dankie dat ek verslaap het. Dankie dat ek laat was. Sien julle hoe goed is God? En dan vriende, belangrike ene, oorlogsvoering. Weet julle, soos die Here sê mos in Efesiërs 6 vers 12, want ons wortelstryd is nie teen vlees teen bloed nie, maar teen die owerste, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig, teen mekaar nie, teen die Satan en sy bose magte. Weet julle, dit is hoekom God ook so amazing vir ons ook gekom het om vir ons sy wapenrusting te gee. Ons lees daarvan in Efesiërs 6. Jy weet ons die helm, die skild, die swaard, die skoene. God het dit reeds vir ons gegee. Ons moet dit elke oggend aantrek. Sê God, ek trek hierdie wapenrusting van U vanoggend aan, dat ek kan staande bly teen die bose se aanvalle. En dan natuurlik my favorite een is, soos ek nou vir julle gesê het, stil gebed. Maar die Satan kan hoor wat ek van hom sê. Dis net ek en God. En weet julle om stil te word en God regtig te aanvaar of ervaar. Jy kan voel jou hart klop anders. Jy kan voel daar stilte. Net jy en jou Vader, jy en jou hemelse Vader wat nou gesels. En jy kan sy aanraking voel, jy kan hom hier by jou voel. Ek weet nie van julle nie, maar sy tydjie in my stil gebed dan sê ek, I love you God, I just love you. Dan kan ek voel hier op my siel, so prikkel. Dan sê ek dit weer, dan prikkel dit weer. Weet jy, dat my siel besig met God te praat. En dis amazing, dis regtig amazing. Ons lees dit in Psalm 46 vers 10. Wees stil en weet dat ek God is. Deur al hierdie storms wat ons deurgaan elke dag, al hierdie onheil, alles, kom God en hy sê vir ons, my kind, wees stil en weet, ek is jou God. Relax, I got this, I got you. Dit is die wonderlikste. En dan ja, vriende, dan moet ons met 'n gevolgtrekking kom van al hierdie gebedslewe, hoekom dit belangrik is. En soos ek altyd gesê het, as jy nie daai kommunikasie het met God nie, met wie wil jy praat? Hoe gaan jy met God praat? En hoe gaan jy regtig weet wat God vir jou wil sê? Gebed en Bybel lees, sê ek altyd loop hand aan hand. Soos ek laasweek gesê het mos, wat ons geleer het toe ons klein chokkertjies was nog, lees jou Bybel, bid elke dag, want dit gee jou krag. Hoekom sal hy woord krag daarin wees? As jy dit moet doen, hoekom? Want dit gee jou krag. Dit laat jou opstaan. Dit laat jou met ander oë na die wêreld kyk. En weer eens, as jy nie jou God se liefdesbriefie vir jou lees nie, gaan jy nie weet wat God van jou wil sê, of hoe hy jou wil lei nie.
Hoeveel van julle sou geweet het in die Bybel sou gestaan het aan? Wees stil en weet, ek is jou God. As God dit nie vir ons in sy liefdesbrief gesit het. Hoeveel van ons sou geweet het dat Jesus het gesê, kom na my toe almal wat moeg en oorlaai is, ek sal julle vrede gee. As dit julle dit nie in God se liefdesbrief gaan lees het nie. En weet jy, so kan ek aangaan. Ek meen, daar Spreuke, ons kan deur Spreuke gaan en ons kan alles gaan lees van 'n waarskuwing en wat gaan gebeur as jy nie daai waarskuwing luister. Dit staan op God se liefdesbrief. En dan, soos julle kan onthou, het ek laasweek met julle gedeel oor die man wat by die vulstasie gestaan het om sy kar vol te maak. En ja, toe hy nou moes betaal het, toe sê mos vir die ouetjie in Engels pay, maar toe sê hy toe dog die ou hy hoor pry. En hy gryp ons die ouetjie se hand daar vas en hy begin ons nou bid. Maar dit is nou om sy tank vol te maak, maar intussen is die ou ook nogals in die moeilikheid in, want weet jy, dit is soos die lewe druk so, gooi jy petrol in of koop jy kar? Gooi jy petrol in of koop jy kos? Wat gaan jy maak? Soos ek laasweek mos gesê het, ons moet ook seker maak, ons stop by die regte vulstasies, om ons tanke vol te maak. Dit is hoekom dit belangrik is, lees jou Bybel, bid elke dag, want weet julle, jy gaan deur hierdie dag, jy gee uit, jou petrol loop uit, jou petrol, jou geestelike vloeistof, loop uit. Jy moet gaan volmaak, en hoe gaan jy volmaak? Jy moet gaan volmaak by God. Dis hoekom lees jou Bybel, bid, want dan gooi jy mos nou petrol in. En soos ek net of soos ek laasweek gesê het, soos die man moes daar gestaan het en nou die petrol ingegooi het nou, hoe lank ry jy op fumes, as jy nou met jou kar ry? Ons almal probeer soveel mense ry op hulle laaste fumes. Nou is dit nou jou innerste, jou binneste fumes. Hoop dat jy nog 'n paar kilometers gaan hou, voor jy tot stilstand kom. Jou gemoed is onder jou kouse. Hoe lank kan jy op jou emosionele reserves leef? Hoe groot is jou reserve tank? Jy sien, op 'n geestelike tekort, op 'n bankbalans wat skree, is 'n leedtank, dit is 'n leedtank wat 'n motor tot stilstand bring, nie 'n vol een. Jy sien, dit is nie die petrol in die kar wat jou laat staan, dis die aanwesigheid daarvan. As jy nie God in jou het nie, kan jy staan. Soos ek nou vir julle gesê het, wat Jesus vir ons gesê het in sy woord, Matteus 11 vers 28, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. En daar vul jy ons nou op. Hy sal jou rus gee. Maar hoe baie van ons ry verby die een pomp wat regtig kan volmaak? Hoeveel mense het nie tyd daarvoor? O, Jesus, laat spring uit, kom jou hare halfpad, moffel die tande net aan die een kant werk toe. Maar jy het vergeet om te by stop by daai pomp om jou petrol te gee. Nou ry jy halfpad in die pad af en nou staan jy. Nou is jy vir God kwaad. Maar jy het nie jou petrol ingegooi nie. Hoe kan jy vir God kwaad? Jy moes mos daaraan gedink het. Jy sien, ons jag, ons worry, ons brand uit. En dan natuurlik blameer ons God, want ons engines het vasgeslaan. Dis mos nie God se skuld. Julle sien, vriende, wat is jou go-to pompie? Ek is eerlik. Baie keer soek ek my refill by 'n verkeerde plek. Soms gaan soek jy dit op sosiale media, of net om 'n ander fliek te kyk op Netflix, iets te soek om te ontspan, of met 'n glasie wyn te chill, of 'n oomblik net iets anders te doen, 'n prent te kyk. Maar jy sien, daai is soos water in 'n petroltank. Dit voel reg op die oomblik, maar dit gaan jou nêrens bring nie. Jy gaan vir daai oomblik vergeet van die wêreld, want jou aandag is mos nou op wat jy sien met jou oë. Jy gaan vergeet van die wêreld. Maar as hy prentjie opkom, the end. Yes, daar slaap die ware realiteit jou nou. Tank is nog steeds leeg. Vriende, ek gaan tot daar gaan. Kom gerus volgende week. Dan gaan ek vir julle verder vertel van waar die regte petrolstasie is. Hoekom dit belangrik is om daarin te gooi. Hoekom gebed belangrik is. Amen. Vriende, dan gaan asseblief saam met ons nou oor na die nagmaaldiens, amondsmaal, dat ons Here Jesus vir ons kom instel het op die dag van sy dood, of die nag voordat hy
voordat hy gekruisig is vir ons sondaars. Ek lees vir ons in Johannes 6 vers 53 en Jesus sê vir hulle, voorwaar, ek sê vir julle, as julle nie die vlees van die seun van die mens eet en die bloed drink nie, het julle geen lewe in julleself nie. Hy wat my vlees eet en my bloed drink, het die ewige lewe en ek sal hom opwek in die laaste dag. Want my vlees is waarlik spys en my bloed is waarlik drank. Wie my vlees eet en die bloed drink, bly in my en ek in hom. Soos die lewende Vader my gestuur het ek ook deur die Vader lewe. So sal hy wat my eet, ook deur my lewe. Dit is die brood wat uit die hemel neergedaal het. Nie soos julle vaders die manna geëet het en gesterwe het nie. Wie hierdie brood eet, sal tot in ewigheid lewe. Vriende, ja, om nou die volle seën van die nagmaal te kan ontvang, is dit nodig dat elkeen hom in die teenwoordigheid van die Here ondersoek, voor hy die brood eet en die beker drink, sodat hy nie 'n oordeel oor homself bring of eet nie. Ek lees vir ons in 1 Korintiërs 11 vers 27 die waarskuwing, want wie dan op onwaardige wyse hierdie brood eet of die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die liggaam en bloed van die Here. Maar die mens moet homself beproef en so van die brood eet en uit die beker drink. Want wie op 'n onwaardige wyse eet en drink 'n oordeel oor homself, terwyl hy die liggaam van die Here nie onderskei nie. So vriende, die brood wat ons breek, is die gemeenskap met die liggaam van ons Here Jesus Christus. Neem, eet, dink daaroor en glo dat sy liggaam gebreek is tot volkome versoening van ons sondes. 1 Korintiërs 11 vers 24 staan daar vir ons geskrywe. En nadat hy gedank het hy dit gebreek en gesê, neem, eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word. Doen dit tot my nagedagtenis. Die beker van danksegging is die gemeenskap van die bloed van die Here Jesus Christus. Neem, drink, dink daaroor en glo dat sy kosbare bloed vergiet is tot 'n volkome versoening vir al ons sondes. Net so ook die beker na die ete met die woorde, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit, so dikwels as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here tot hy kom. Vriende, neem die brood en die beker en as julle reg is, neem saam met ons deel in die feesmaal. Daar is geen God soos God wat magtig, liefdevol en getrou is, wat ons ooit kan begryp nie. Mag God vandag ons God wees, mag sy loyale liefde ons lei in loyale gehoorsaamheid aan die eer van sy naam. So vriende, wanneer julle reg is, gebruik gerus die nagmaalfees wat vir julle voorberei is, bedien is, tot eer en verheerliking van sy groot en heilige naam. En ja, dit is julle kosbare alleentyd saam met hom. So geniet dit gerus saam met ons. O allerheiligste almagtige koning van alle konings. Jahwe, Here ons God, Vader, baie dankie, Here, weer eens vir hierdie wonderlike boodskap, Vader, wat U vandag vir ons gebring het. Here, dankie. Here, dankie dat U aan alles gedink het die dag toe U ons gemaak het, nog voordat U ons gemaak het, toe U die skepping gemaak het. Here, dankie dat U vir ons U woord gegee het. En ja, Here, dankie vir wat U seun vir ons gestuur het, Here, om
soveel meer te doen as wat ons ooit kon gedink het en ooit voor kan dankie sê, Here. Here Jesus, dankie dat U lewe vir ons kom afstaan het. Dankie dat U ons kom vrykoop deur U kosbare bloed. Ons is duur betaal, baie betaal voor. Dankie dat ons dit kan glo. Dankie dat ons dit nou kon ervaar, Here, en dankie, Here, dat U vir ons 'n noodlyn gee, Here. Nie net 'n loodlyn nie, maar 'n lyn vir elke dag se gebruik. Dankie dat ons tot U kan bid. Dankie dat ons tot U kan nader. Here, dankie dat U ons harte kan sien. Here, deurgrond dit as daar enige lelik nog in is, enige iets, Here, ruk dit uit, verbrand dit, Vader, sodat daar net plek kan wees vir U woord, en dat daai woord van U, Here, sal wortel skiet en vrug dra in ons harte, o God. Here, dankie vir alles wat U vir ons gee en vir ons doen en wat U is. Ons loof U, ons prys U, en ons dankie. Vader, ek vra so ook nou, hier waar ons uit mekaar uit gaan, Here, beskerm, bewaar ons waar ons ook hierdie week wil ingaan, en hou ons veilig, Vader, en laat ons ligte helder sal brand vir U, Here. En ja, my God, laat ons weet dat ons weet, ons altyd met U kan praat, en laat ons dit so, Here, verander kan doen. Ons dankie, Here, in God se naam wat ek ken. Dis Yeshua Messia. Amen. Vriende, mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met julle elkeen wees. Shalom. Amen. Wat mag Wag hier. Is nog kerk. Jy moet nou vir mense koffie maak en bedien. Volg jy my? Ons gaan dieselfde plek